Hi, my naam is Schalk Bezuidenhout. Ek is die aanbieder van Die Klik op Via kanaal nommer 147. Ek onthou my eerste Valentynsdag, dit was in 2003 gewees toe ek graad 5 was met my meisie, Mariska van Rooyen. Ek het vir haar 'n Westlife CD gekoop as ook 'n koppie met 'n hartjie op en 'n roos wat gelyk het of Les Bridges dit in 1982 uitgehandig het. En sy het my niks gekoop nie, maar dit was oukei, want sy het toe nou so sleg gevoel dat sy toe nou wel toe nou geovercompensate het, koop sy het my groter geskenk as wat sy oorspronklik sou. So dit is baie lekker. Ek en Mariska gaan nog steeds uit. Mekaar baie lank laas gesien, maar ons het nooit offisieel opgebreek nie. Die eendag by die skool het ek net gesien sy hou iemand anders se hand vas. So ek neem aan dit is 'n oop verhouding. Ons sien ander mense en ons is nog steeds baie gelukkig saam. Mariska, as jy hierdie kyk, hallo daar in die Oos-Kaap en ek hoor jy bly nou daar. En ja, geniet hierdie Valentynsdag. Een ding wat ek geleer het van Die Klik natuurlik is dis baie moeilik om agt meisies terselfdertyd gelukkig te hou. So hou dit maar tot een persoon hierdie Valentynsdag, maksimum twee. En as jy alleen is hierdie Valentynsdag, dink aan my. Ek gaan dalk nie vir jou rose bring nie, maar ek kan jou ten minste een of twee keer laat lag. My naam is Schalk Bezuidenhout.